maak hom gegaan, maar het gesê. Ach nee man. Rarig? Kom maar braai, wat sal hy toe? Weet die eeuw. Gesê is net dasel, selle vir die mense. Selle, vir die stoutgat en ougat. Hoekom? Want ek gaan dit vir hulle opsit. Ek gaan matriek was, nie waarin jy is niks snaaks nie. Niks. Ek het nie die kragie vir die vrijdag, ek spokken wees. Belove oor. Okay. Right, dis baie vannacht, dis baie simpel. Dis nou amper soos... Kan jy geloof vir eens in my leven, geloof ek jou. Ja, dis soos die vastvraaggoeders, maar gaan net wonder al oor, dis rarig niks snaaks nie, okay? So, lig al borrel op, maak seker hierdie 2,5 rande. Is onder die botel. Maak doodseker is onder die botel. Onder die borrel, hè? Ja. Kijk. Kijk. Nou. Wat moet ek nou gedoen? Ek het 5 rand coins in hierdie borrel ingeslaan. Ag, jou God, man. Ek sweer. Leg die ding op, laat maar kan sien, als ek doe niks, snaaks nie. Kijk nou in die borrel, dis al binnen. Fuck jou! Jylle sigaret! Jy het my beloof, Steve! Good morning! Happy Friday! Ek wil lach nie, want het is snaaks, maar jy is een poesje, man.